Goeiemôre en weer eens baie welkom hier saam met ons op Saterdag 1 Augustus. Kan jy dit glo? Jy het dit gemaak deur Julie, die lelikste, slegste. Nou begin ons nader kom aan September en Oktober, so vasbyt. 1 Augustus, ons is nog in Psalm 23. Kom ons gaan kyk die laaste twee verse van Psalm 23. U dek vir my 'n tafel voor die oë van my teestanders. U verfris my kop met olie. My beker loop oor. Net goedheid en troue liefde, ander vertaling guns, sal my volg al die dae van my lewe en ek sal terugkeer na die huis van die Here tot in lengte van dae. Is Psalm 23 nie net mooi nie, né? Ek hoop jy lees hom weer en weer en jy maak dit 'n innerlike belofte in jou hart. Dat jy hom uit jou kop uit kan opsê. Maak nie saak wat 'n vertaling nie, maak nie saak presies 100% nie. Maar dat jy hierdie beloftes, die Here is my herder, ek kom niks kort nie. En hy lei my en hy leer my en hy vat my op hierdie paaie en dan hy dek 'n tafel voor my vyande. Mense word jaloers op die mooi lewe wat jy leef. U verfris my kop met olie, u salf my. U gee vir my anointing, Holy Spirit presence. U gee vir my u teenwoordigheid. My beker loop oor. Ek borrel van blydskap, liefde, genade, finansies sodat ek ander kan help. My beker loop oor. Net goedheid en guns of troue liefde sal my volg al die dae van my lewe. En dan, maar wat sal ek doen? Ek sal terugkeer na die huis van die Here en ek sal by hom wees. In sy kerk, in die dienste, in die klein groep, doen wat ek moet doen tot in lengte van dae. Mens, gaan lees weer Psalm 23 oor en oor. Maak dit jou eie. Hierdie is net te mooi. Ek kan nog so lank praat daaroor, maar die tyd gaan dit nie toelaat nie. So, jy het dit, bid dit, leef dit, sê dankie hiervoor. Herhaal dit oor en oor in jou lewe en sien die beloftes van Psalm 23 waar word in jou lewe. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, baie dankie. Ons gee nou ons lewens vir die goeie herder. En Here, it will be too good to be true wanneer al hierdie woorde waar word. U dek vir my tafel voor my teestanders. Here, net goedheid en guns sal my volg. Here, U salf my hoof met olie. My beker loop oor, Here. Ek sal net uitdeel en mense help en 'n verskil maak met my lewe. En Here, al die dae van my lewe sal ek by U wees, in die huis, in die tempel, in die kerk. Dankie daarvoor, Here. Dankie vir U goedheid, U genade. En ek seën nou elke luisteraar dat hulle hierdie psalms deel van hulle lewe maak. Dankie vir die Julie maand, maar ons gaan nou Augustus in, Here. En ek bid, Here, dat daar ommeswaai in ons harte kom van geloof en hoop en verwagting van God se goedheid in ons lewens. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Dankie, liewe vriende. Onthou môre ons eredienste, sien jou daar as jy kan, anders er op die platforms. Here seën julle, als van die beste. Trots geborg deur Evergreen Turf.